Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die Maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. Gekruisig is. En ter hulle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. En wat opgevaar het naar die hemel. En sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes. Ons te vrees. En 'n ewige lewe. Amen. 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 Die drie enige God wat ons so pas bely het, groet jou vanoggend. Mag sy genade, barmhartigheid en vrede in oorvloed by jou wees. Amen. Saam lees uit die Bybel uit Romeine hoofstuk 8. Ek gaan vir ons lees van vers 18 tot by vers 30. Maar voordat ons saam lees, kom ons bid eers saam. Here, baie dankie vir u woord. In die tye waarin ons leef, het ons nodig en het ons behoefte aan bemoediging. Het ons nodig om te weet dat u ons hoor, dat u by ons is, dat u omgee. Ons het nodig om te hoor, dat u vir ons bevestig, dat u ons God is, en dat ons u kan vertrou. Dankie dat u woord dit vir ons doen. Dankie dat u deur u gees, deur u woord, met ons praat. Wil u dit asseblief vanoggend vir ons doen, sodat ons baie duidelik u stem sal hoor. Spreek, Here, want ons wil graag na u luister. Amen. Ek lees vir ons Romeine 8 van vers 18. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God, ons sug ook,
Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons als sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hier die hoop. Wat die mens al sien, hoop jy toch nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees sal ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is. Want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep het. Die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Ek lees vir ons eers net tot daar. Almal van ons, as ons in die openbaar verskyn, moet ons gesigmaskers op hê. Hoeveel keer moet ons nie terug hardloop gou kar toe of huis toe, om toch net my masker te onthou, voordat ek uitgaan. Een van die vereistes vir ons om te kan eredienst hou, is dat ons ook in die eredienste ons maskers moet ophou. Een lidmaat het my al geskakel en gesê, Dominee, ek kan nie kerk toe kom nie, want hierdie maskers maak my so benoud, ek kan nie vir 'n uur lang met hierdie masker op my gesig sit. En daarom voel ons allemaal om hierdie gemaskers af te pluk en net daarvan ontsla te raak, want het maak ons benoud, ons kry nie asem nie. En die ironie is, dat een van die groot symptome van COVID-19 juist is, dat het die mense longe aantas en jy sukkel om asem te kry. Mense beland op respirators, om hulle te help om asem te haal. Maar mense gaan ook vir jou sê, dat dit ook so is met die angst en die vrese wat die mens baie keer dageliks beleef, dat dit jou asem vir jou kan wegneem, dat jy benoud begin voel en voel, maar ek kry nie asem nie. Partykeer kom die spanning en die stress van hierdie lewe soos 'n klip op jou borskas lê en jy voel, ek kry nie asem nie. Baie keer gebeur dit, dat die lewenskrisisse vir jou laat voel, ek versmoor daaronder. Mense sal vir jou sê, wat in 'n toksiese verhouding is, dat hierdie verhoudings jou as mens wil versmoor, dat jy net nie meer kan asemhaal en kan vry voel in hierdie lewe nie. Soms voel ons, ek kry nie asem nie. I can't breathe. Ons leef van inasem en uitasem. En as ons nie kan inasem nie, dan voel dit vir ons maar, ek wil doodgaan. Maar aan die ander kant, kan uitasem net so moeilik wees. Ek het eendag gesels met iemand wat 'n asmaleier is. En sy woorde vir my sal ek nooit vergeet, hy het gesê, die inasem is nie die probleem nie. Maar partykeer is dit die uitasem wat vir my so moeilik is. Vir ons kan die lewe ook maar so maak, dat ons uitasem ook vir ons baie moeilik kan word. En baie keer kom hierdie uitasem na vore in 'n sug. 'n Sug waarmee ons probeer om iets van die sorge, die kommer, die las, die seer van die lewe net uit te asem. Om net van hierdie benoudheid, van hierdie angst wat baie keer in ons is, net op 'n manier by ons mond te kan uitblaas en sê, sug, om daarvan ontsla te raak. As kinders het ons vir mekaar gesê, elke keer as jy sug, dan val daar 'n boom in die bos. Sug het 'n simbool geword van moegheid, van moedeloos wees. Ons sug wanneer ons raad op in 'n situasie is. Ek dink toe ek 'n kind was, het my ma ook maar baie keer gesug oor my. Soms kom ons nie eers agter dat ons sug nie. Tot iemand vir jou vra, maar wat sug jy dan weer so vandag? Ons het vanoggend saam gelees in Romeine 8, waar Paulus skryf van so 'n gesiggery. Die eerste wat ons hoor, is van die skepping wat sug. Greta Thunberg is waarskynlik nie vir ons een van ons gunsteling karakters. Maar hy het sy nie dalk iets beet,
wanneer sy haarself beywer vir aardverwarming en daarteen praat en ons aanmoedig om ons omgeving, ons wereld te begin beskerm. Besoedeling van ons hulpbronne, van ons waterbronne, van ons oseane, sien ons elke dag in die media raak. Daar gaan een stadium kom waar ons water gaan min raak en waar die suurstof wat ons inasem so vuil gaan wees dat het ons gaan siek maak. En daarin hoor ons reeds iets van die skepping wat sug, oor die oorbenutting, oor die oorbevolking, oor die uitbuiting van ons aarde. Inderdaad sug die aarde. Inderdaad sug die hele skepping. En Paulus gebruik hier die beeld van geboortepyne. En ons weet dat geboortepyne is van die ergste pyne waarvan ons weet. En hy sê dit is hoe die sug van die skepping is. Die Griekse woord wat Paulus hier gebruik om sug mee uit te druk, is die woord sistenatso, wat beteken om te kla. Die Engelse woord to moan, ook om te kreun as gevolg van een gedeelde ramp of zwaar kry. Die nieuwe directe vertaling gebruik hier baie mooi die woord kreun. Mens kry die indruk van iets wat weerstand bied, daar die laaste momente voordat dit gaan breek, dan kreun dit. Paulus sê, die aarde, die skepping, die wereld waarin ons leef, staan op hier die breekpunt. En dit kreun, dit sug. Maar dan beskryf Paulus dit baie mooi. Hy sê, dis nie die aarde die skepping met sug nie, maar ons as mens sug ook. Die Griekse woord wat Paulus hier gebruik, is die Griekse woord stenatso, dieselfde stam as wat ons gelees het oor die sug van die aarde. Maar in hierdie geval het dit meer die betekenis van een sug, van een murmeling, of soos iemand het beskryf, soos een sagte preveling van een gebed. Waar die aarde hardop kreun, kry ons hier die beeld van mense wat saggies sug, wat saggies kreun, dat jy nie eers meer kan hoor wat hulle sê of wat hulle uiter nie, omdat het niks meer as net 'n preveling geword het nie. Hierdie beeld het baie tot my gespreek. Beleef ons nie tans juist dit in ons wêreld nie. Dat wat ons sien en wat ons beleef in die wêreld om ons, ons woorde van ons wegneem. Dat by einde van ons net oorbly, 'n sagte preveling. Dat selfs ons gebede soms ons so kan beleef, dat ek nie meer woorde het om te bid. Die gebede van die afgelope week in ons land en die wêreld laat jou regtig voel, asof ek nie woorde het. Soms maak die lewe my so moeg, dat ek nie eers lus het om te praat daaroor. Soms staan die dinge wat my gebeur, gewoon my asem weg, en kan ek nie eers een geluid uitkry nie. Soms beleef ons dit wat ons in ons wêreld sien en hoor, dat ek versmoor word, dat ek nie asem kry, nie eers asem het, om my nood, om my angst, om my vrees, om my emoties, selfs die eerste kan uitsig. En soms gebeur dit selfs my gebed, my woorde opraak, en het niks meer word as 'n preveling, 'n sug by God. Waar ons soms woordeloos net wil sê, God, ek weet nie wat om te sê, ek weet nie wat om te bid nie. Paulus sê, ons as mense, ons as gelowiges, ons as kerk, ons sug in hierdie wêreld. Die skepping sug, ons sug. Maar hoor hoe mooi sê vers 27 vir ons dit. Maar die Gees pleit vir ons met versugtinge wat nie met woorde gesê word. Die direkte vertaling stel het mooi, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike kreune. En die Griekse woord hier, stenagmos. Dieselfde stamwoord, dieselfde woord waarmee die skepping en ons as mens se sug en kreun uitgedruk word. Dieselfde woord word gebruik om die Gees, om God se sug uit te druk. Wanneer ons sug,
Sig die geest van God, ons sig by God. Wanneer ons kreun, kreun die geest van God, ons kreun by God. En so sig, so kreun God saam met ons. Wanneer my woorde opraak en my asem minder raak en ek niks meer kan doen as prevel nie, dan basuin die geest ons sig, ons kreune, ons harts verlangens, ons gedagtes voor God uit. En die Bijbel is vol daarvan. God staat nie onaangeraak door die sugte en die kreune van sy kinders nie. Trouwens, Gods ons sugte roep tot God en raak sy hart aan. Want is dit een God wat hoor en een God wat medelee het, wat saam voel, wat bij een graf van een vriend kan staan en kan huil. Dis het een God wat geraak word door die mens wat nood het, wie sy woorde en asem opgeraak het, wat kan verklaar dat hy die rokende lamp het nie sal uitdoof nie, en die geknakte riet nie sal afbreek nie. Dis een God wat geraak word door ons sigte en ons kreune, wat uitnooi, maar kom na my toe met jou sig, kom na my toe met jou kreune, en ek sal vir jou rus gee. Dit is een God wat ons sigte ken en hoor wat beloof, ek is met jou al die dae tot die volleinding van die wereld. In die Tweede Wereldoorlog is daar hier die aangrypende verhaal van een groep Jode wat in een concentratiekamp op die paradegrond gestaan het en moest toekyk hoe 5 jong mans opgehang word. Uit die gehoor het een van hierdie Jode geroep, waar is God? Waarop een ou man geantwoord het, daar is God. In die afgelope week, toe een jong man wreed vermoor is, en hy ook sy laaste sug gesug het, en hy aan 'n paal vastgemaak is, was God ook daar. Was God ook teenwoordig in sy laaste sug op aarde. En so is God ook teenwoordig in elke sug wat ek en jy sug. So is God ook teenwoordig in elke noodkreun wat ons uiter. Want God hoor. Maar hy hoor nie net nie. God sug ook saam met ons. Maar as ons God se diepste sug en God se diepste kreun wil hoor, dan moet ons baie naby aan die kruis gaan staan. Want aan die kruis op Golgotha het Jesus ook gesug. Daar staan vir ons dat hy het sy laaste asem uitgeblaas. Jesus het sy laaste lewensasem uitgesug en gesê, dit is volbring. Dit is klaargemaak. Aan die kruis sug God sy laaste sug ter wille van 'n aarde wat sug. Aan die kruis sug God ter wille van jou en my, sodat ons sugte as ware opgevang word en vasgevang word in God se sug. Maar dan is God se sug ook veel dieper as enige sug wat ek en jy op aarde ooit kan sug. Veel ryker, veel betekenisvoller. God sug aan die kruis, sodat deur sy sug daar vir my en jou hoop kom. Sodat deur sy kreun ek kan opkyk en verder as die horisonne van hierdie lewe God se lewe kan ontdek. God se sug is as ware 'n optel van my kop, sodat ek die heerlikheid, die grootheid, die mag, die teenwoordigheid van God kan beleef. Aan die kruis blaas Jesus sy laaste asem uit, sodat wanneer die sorge en die seer en die stikkend van hierdie lewe my asem wil wegvat, ek sy lewe, sy hoop kan inasem. Daarom, wanneer ons sug, wanneer jy sug, weet dan, wanneer jou asem te min word, gee God aan jou sy lewensasem. Wanneer jy sug, gaan sug die gees jou sug by God. Weet net,
wanneer Godse kind op aarde sug, wanneer jy sug, sug God ook. Mag Godse sug in jou belang, mag Godse sug vir jou, altyd ook vir jou, hoop en sekerheid gee. En mag jy kan ontdek, dat omdat God sug, ek en jy kan sing, ek en jy kan inasem, ek en jy kan lewe, ek en jy kan hoop hê. Want God verstaan nie net nie, God sug nie net saam nie, maar hy gee vir ons die nuwe lewe in Christus. Amen. Die wat wag op die redding van die Here, vind toe rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, is my God. Here, hoe baie keer raak ons woorde nie op nie. Dankie Here dat U ook ons stil gebede hoor. Here, hoe baie keer slaan die lewe nie ons asems weg nie. Maar kan ons in die stilte van die onheil, van die seer, van die stikkend van hierdie lewe, U sug hoor. Ja, Heere, hoe baie keer sug ons nie, om maar net ook in die stilte te kan hoor, die sug saam. Dankie Heere, dat ons aan die voet van die kruis kan staan en die sug kan hoor. Een sug wat vir ons lewe bring. Een sug wat vir ons sekerheid en hoop gee. Heere, gee dat ons daarmee na die wêreld sal gaan. Ja, Heere, gee dat ons ook sal leer om saam met die wêreld te sug. U sug. U sug van hoop. U sug van lewe. Ek bid vir elkeen wat vanoggend ook hierdie gedeelte saam gelees het. En wat ook sê, maar ek ken van sug. Dat hulle ook beleef dat U by hulle is. Dat U hoor en dat U hoop gee. Seën vir ons Here, seën ons land, seën ons mense. Hoor ons sug en antwoord ons met U lewe.
Daarom bid ons, Here, dat U vir ons sal seën met U groot genade. Dat U vir ons sal seën uit U onbeperkte liefde. Dat U vir ons sal seën met die herinnering van U Gees wat by ons is. Amen. Mooi week vir jou verder.